Dankie, Hemel Vader, vir wie U is. Dankie vir wat U doen in ons lewens. Here, en as ons voor U kom, wil ons sê, Here, ons aanvaar die roeping wat U vir elkeen van ons het. Deur die genade, om die goeie werke te doen wat U vir ons voorberei het. Maar Here, ons kan het glad nie doen as ons nie kyk na U woord as 'n blauwdruk, U woord as die fondasie vir gehoorsaamheid, fondasie vir om U stem te kan hoor en om die voorreg te hê om dit te gehoorsaam. Dankie Here dat ons dan hierdie commitment maak om in kommunikasie tot U te bly, Here, en al verstaan ons baie keer nie wat U sê nie, maar dat ons die keuse sal maak om voor U te bly en U agenda te hoor, Here. Al antwoord U nie soos wat ons vra en soos wat ons hoop U sal antwoord nie, Here. Maar dat ons voor U sal bly en U aangesig sal soek as 'n leefstyl. Dankie daarvoor, Here, dat ons deur die kruis van Christus beskermd is deur dit wat dood en vernietiging in ons lewens kan bring. Here, dat ons as gevolg van die kruis onsself die vlees kan verloon, maar nie vernietig. Dat ons lewe nie sal vernietig nie, maar Here, ons lewe sal neerlê voor U troon. En dat ons so beskermd is deur dooie werke, ons lewens som net ons tyd te mors, terwyl die lewe 'n geleentheid is uit U hand hier. Leer ons wat dit beteken deur die kruis. Maar vandag, Vader, wil ons dan kom en sê, kom vul elkeen van ons deur U gees. Want as U gees nie werk nie, te vergeefs werk ons. Ek bid dat U elkeen sal sensitief maak om, soos wat ons praat, in U woord en deur U woord en oor U woord, Here, dat U Heilige Gees elkeen sal aanraak. En elkeen wat U uitstap, sommer net U opnuut 'n ereplek sal gee in hulle lewe. Heilige Gees, dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen. Amen. As ons sê energize to evangelize, as ons sê energie om te evangeliseer, dan wil ek vir die vraag, my broer, my sis, waarvoor gebruik jy jou energie? Waarvoor gebruik jy dit wat jy in jou het? Is dit om seker te maak, jy doen jou werk akkuraat? Ja, jy moet wat jy doen as we vir die Here doen. Amen. Maar waarvoor sit jy energie in? Waarvoor sit jy, die mooie Engelse woord, Afrikaanse woord is effort in? Dan sê, jy kan jou krag vir baie goed spandeer, vir baie dinge. Maar hoeveel energie het jy om vir mense te vertel van Jesus? Hoeveel energie het jy om dit op so'n manier akkuraat jou lewe te leef, dat jou lewensstyl vertel dat Jesus is die antwoord? Dat Jesus is die lewe. Want om voluit van hom te leef, dit gaan iets vat. Dit gaan bietjie energie vat. En nie net 'n bietjie nie, dit gaan jou lewe vat. Amen. Om jou lewe neer te lê en ontslaatryk van daai krag en daai energie wat woede, stres, angstigheid kan voortbring. Op een of andere manier kan jy 'n klomp energie as jy besef hierdie ding moet nou net gebeur. En op een of andere manier kan vrees vir jou energie gee. Kan angstigheid vir jou energie gee, kan hierdie deadline vir jou energie gee, kan hierdie krisis vir jou net hierdie energie gee, om 'n ding te doen. Ek het al vertel, my ouma was so bietjie, wat is die mooi woord, baie meer sigbaar as die normale mense. En sy het baie moeilik opgestaan en baie moeilik en dan geloop en, maar weet jy, toe die Afrikaner bil kom, nou op die plaas, het sy hierdie energie gehad en sy het soos hoogspring gedoen oor die doringdraad oor. My opa het nie bekommerd gewees oor haar nie, hy het gelê soos hy lag. Sy was bietjie ontstel daar oor, maar sy het net hierdie energie gehad op die oomblik. My broer, my sis, dis net Heilige Gees wat vir jou die energie gaan gee, as jy hom gaan toelaat. Om sy woord, God se woord, deur te gee aan mense. Om die lewende boodskap te wees daar buite. Vir baie gaan jy die Bybel wees en die enigste Bybel wat mense gaan lees. Mag hulle nie sien deur jou as 'n Bybel, die brief van Christus aan Bloemfontein, die brief van Christus aan watter land, aan watter plek jy ook al daar waar jy gaan, dat daai brief
In die week is hy toegemaak in 'n koevertjie. Op 'n Sondag maak ons hom so 'n bietjie oop dat iemand so 'n bietjie skryf, maar in die week is hy toe. Mooi verseël, want professioneel mag jy nie oor Jesus praat daar waar jy werk nie. En eendag gaan jy vir die Here verduidelik dat professioneel gewys was dit onmoontlik om van hom te vertel. Geen veroordeling, net 'n uitdaging. Maar weet jy, vir my en jou, om dit nie te doen vanuit 'n godsdienstige gees, vanuit dat ek 'n wet op mense sit of 'n vinger, het ek die Heilige Gees nodig, wat dit vir my oopmaak. Amen. Is ons met mekaar. Die eerste skrif, wat ek vir jy wil gee, wat jy kan neerskryf daar, Filippense. Daarom, my geliefdes, soos jylle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid nie, maar alleen, baie meer nou in my afwesigheid, werk jylle eie heil uit met vrees en bewing. Want dit is God wat in jylle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehare. Kom ons sê, om te wil en te werk. Heilige Gees wat dit moet wat dit in jou moet doen. Jy gaan nie automatisch die goeie werke doen wat God vir jou voorbereid, vir jou om daarin te wandel nie, vir die wat eerste keer is, Filippense. Nee, Efesiërs 2 vers 10, baie belangrik, een sleutelvers. Jy is geskape om te werk. Sy maaksel, geskape om die goeie werke te doen. Geskape om die goeie werke te doen. Werke nie as 'n vloek, werke as 'n geleentheid, om dit vir God en saam met God te doen. In Jesus naam, maar ook om sy naam ontwil. Amen. Maar, as het nie God is wat in my werk, nie gaan het net dooie werk wees. Ek gaan altyd net probeer, ek probeer die regte ding doen, ek probeer die, Here kom werk in my werk, asseblief. En as ek sukkel om sy wil te doen, as ek sukkel om sy woord te doen, as ek sukkel om dit wat God vir my voorberei te doen, dan beteken het, ek moet teruggaan na sy woord toe, maar ek, hierdie keer saam met Heilige Gees. Heilige Gees gaan dit in my doen. Maar Heilige Gees is nie eerstens een duif nie, dit is symboliek. Heilige Gees is nie eerstens die wind nie. Ja, sy leiding sal daar wees, jy sal zweef soos een arend, as jy verstaan. Heilige Gees is nie net een vuur nie. Heilige Gees is nie net die levende water nie. Heilige Gees is een persoon in die drie-eenheid. En as die vijand jou kan weghou van die feit dat hy een persoon is, en as persoon gee hy die gawes van die Gees, as persoon werk hy die vrug van die Gees, die karakter van God in jou lewe. Amen. Sê ek, my broer, my sis, jy kan die Gees bedroef, deur dat jy hom ignoreer. Maar kan jy vandag die keuse maak om te sê, Here, help my om die Gees nie te bedroef nie. Want wanneer ek hom ignoreer, gaan ander geeste opdaag, klaar, hulle sal getrou wees, hulle sal nie wacht dat jy hulle uitnooi nie. Hoe jy die ander geeste uitnooi om met jou te praat, die geest van verslaving, die geest van performance, die geest van godsdienstigheid, die geest van kritiek en oordeel, die geest van, jy kan makkelijk ouwens kritiseer, jy kan makkelijk jou opinie hee en hulle opinie en hulle verkeer en jy is, die geeste, hoe hulle sien, jy nooi hulle uit om nader te kom, is deur die Heilige Gees te ignoreer. Dan weet hulle, ons het 'n kans. Ons het 'n kans. Hulle sien die uitnodigings daar. Nee, mag dit nie so mee wees nie. Want dit is een of ander gees wat in jou gaan werk, om te wil en te werk na daai gees se welbehaag. Dit is hoe jy geskaap is. Want jy is een huis vir een gees, maar jy is een huis vir die Heilige Gees. Dis wat jou anders te maak as een dier. Jy is een tempel van die Heilige Gees. So kom ons, laat nie ander geeste in die tempel woon nie. Amen. Paleis vir die koning. Amen. Daar sê, om te wil is om te werk na sy welbehaag, na volgens dit wat God vir jou het. In die Engels sê hy, to will and to work for his good pleasure. Welbehaag, baie intense woord, maar beteken for his good pleasure. Dis nie net sy goeie wil nie, dis nie net sy volmaakte wil nie, maar die wil waar God plesier in het. God's pleasing will. Amen. Dit gaan oor dat
God wil hê dat jy en hy dit moet geniet, saam geniet, dit wat jy doen, wil God hê dat jy, hy as jou pa en jy as sy kind, dat jylle môre dit saam sal geniet. Maar daarvoor moet ek sy hart ken, daarvoor het ek die Heilige Gees nodig. Amen. Jylle is nog hier so. Hierdie hemelse energie wat jy nodig het om dit te doen, ons sien het, Handelinge 1:8, allemaal ken hom. Maar jylle sal krag ontvang, gaan kyk na al sy betekenis, maar jylle sal sy krag ontvang, sy sterkte, sy energie, sy motivering sal jy ontvang. Wanneer die Heilige Gees oor jylle kom en jylle sal my getuies wees, daar waar God jou sit en daar waar hy jou gaan heen stuur. En die plek waar God jou het, maar jy sal een getuie wees, daar verder en verder, tot die uiteinde van die adem, vandag, morgen. Hoe? Morgen as jy bid vir Italië, oor morgen as jy bid vir Oekraïne, sal jy een getuie wees, want die getuienis van wie jy is, die getuienis van die woord, in die gees spreek jy oor die land, spreek jy oor die Palestijnen, spreek jy oor die Jode. Hallo? En laat het een getuienis wees in die gees, dit wat jy spreek, en die woord wat jy spreek volgens sy wil, sal nie leeg tot God terugkeer nie. Maar daarvoor moet jy dier die Heilige Gees gelei word. En ewe skielik voel jy net, jy moet in tale bid. Ewe skielik voel jy net, dis die oomblik om in tale te bid. Maar intussen het jou woord te inpak in Papua New Guinea. Jy weet het nie, want die tale bid is ewe skielik een intercessiegebed. Intercessiegebed, gebed vir daar. Maar vir dit, hoe gaan jy dit weet? As Heilige Gees jou lei, as jy sensitief is vir die Gees, gaan God sy agenda vervul, want sy Gees wat in jou woon, is 100% akkuraat en getrou aan die Vaderse agenda in die nasies. En as jy jouself beskikbaar stel, deur die Heilige Gees aan Vaderse agenda, my broer, my sis, is evangeliseer nie net om die hoekie te stap. Om die hoekie te stap en vir iemand te sê, God is lief vir jou nie. Ja, doen het, asseblief. Maar het is 'n impak met hoe jy nou jouself vir die Heilige Gees gee. Ons is nog hier. Julle sal krag ontvang met die Heilige Gees oor julle kom. Onthou, die Heilige Gees is in jou. Wanneer? Toe jou hart vir God gegeet, is dit die gees van God wat jou gees wederbaar het, en die gees van God het in jou gees kom woon, en Handelinge 8 sê ons, die Heilige Gees getuig in my gees, dat ek kind van God is, en roep uit Abba, roep uit Papa. Heilige Gees in jou gees wat volmaak is, alles het niet geword, kyk, alles het niet geword, ek het so'n nieuwe skepsel, alles het niet geword, waar? In jou gees, in jou siel, nee, in jou siel is klomp gemors nog, by partij van ons, en wat moes uitgesort word, en nog steeds uitgesort word, denken moet vernieuwe word, om te dink soos wat God dink, emoties moet gesond word, so dat jy voel wat God voel, amen, en jou wil onderworpe aan hom, so dat jy en God saam kan wees, saam kan doen, saam kan droom, saam kan strategies kyk na die lewe, saam met jou pa, strategies kyk na môre. Amen. So siel gaan in lijn kom, jou gees wederbaar, ja, Heilige Gees in jou gees, jy is die tempel van die Heilige Gees, hoekom, om die Heilige Gees net in jou wil woon, nee, omdat die Heilige Gees een agenda het met jou, en jy gaan het nie kan doen sonder sy teenwoordigheid, jy gaan het nie kan doen sonder sy teenwoordigheid in jou nie, want is God wat in jou werk om te wil en te werk na sy welbehaal. Om in jou te werk, so dat jy nie in die moeilikheid is nie, om in jou te werk, so dat jy nie sy wil doen, nee, om in jou te werk, dat jy dit saam met God kan geniet, en God dit saam met jou kan geniet, for his good pleasure. Allemaal sê, for his good pleasure. Sê dit vir jou bierman. Asseblief. Sê, God se wil doen, dankie Here, dit is 'n plezier. Ek kan nie gaan sit nie hoor. Goed, is jylle nog hier so? Volgende skrif, nou gaat ons. God sê, nee, dit is nie dier jou krag nie, dit is dier my gees. En dit sluit aan met die vorige een. As Heilige Gees dan in jou is, as Heilige Gees in jou woon,
My broer, my sis, God doen 'n werk in jou om te wil en te werk na sy welbeha. Ja. Maar die tweede skrif, maar wanneer die Heilige Gees oor jou kom, ons noem dit doping in die Heilige Gees. Ons gaan nie nou in dit ingaan nie, maar die skrif baie keer praat, julle wat in Christus gedoop is, is gedoop in sy dood. Dit is nie die waterdoop nie. Dus toe jy jou hart vir God het gegee, het jy deur die kruis, het jy gesterf. Actieve vorm is mos vrek, ne? Het jy gesterf. In Christus, jy is gedoop in Christus, want jy het saam met Christus gesterf. Hallo? In sy dood. Daarom is jy in Christus lewend gemaak. En vind jy jou lewe, your life is hidden in Christ. Die fantastiese lewe wat God vir jou het, is verborge in Christus. Dis, ek is gedoop in sy dood. Ek is gedoop in Christus. Toe is ek gedoop in water om te getuig van wat God klaar in my lewe gedoen het. Jy het nie jou sonde gaan, ek is hier vandag om my sonde af te was. Dis nonsens. Sonde is afgewas deur die bloed. Deur die water het geen magiese krag nie. Daai dag van jou doop was dit om te getuig, ek is skoon gewas deur die bloed van Jesus. Amen. En dan, derde een, gedoop in die Heilige Gees. En dis die Heilige Gees wat oor jou kom. Nie net in jou werk gedoen het nie, nie net die Heilige Gees wat in jou woon nie, maar dit is Heilige Gees wat oor jou kom. Hulle verduidelik ons die ou verduideliking altyd, ne? Hier is water hierin, dis die Heilige Gees in jou. Jy is wederbaar, Heilige Gees werk in jou om te wil en te werk na sy Godse welbeha. Maar doop in die Heilige Gees is, jy vat hierin, jy sit dit in 'n groot kan water. En dis wanneer die Heilige Gees oor jou kom. En dis waar ons moet bid, dat ons altyd vervul sal wees met die Heilige Gees, en dat die Heilige Gees oor ons sal wees. Die beeld daarvan, vergelykend met ander skrifte, is Vader se hand is op jou. Die Heilige Gees wat oor jou kom, is Vader se hand wat oor jou is. En as jy vra, Vader, laat u hand oor my lewe wees, laat u hand sterk oor my lewe wees, jy sal 'n getuie wees. Dis nie jy gaan struggle, dis nie dat jy gaan sukkel om 'n getuie te wees nie. So as jy sukkel om oor Jesus te praat, as jy sukkel om 'n getuie, as daar nie 'n branding is soos wat Jeremia sê, there's a fire shut up in my bones, as daar nie, as jy nie ervaar jy is, God het jou in die vuur gesit, en jy gaan in 'n verterende vuur wees, jy gaan in 'n vernietigende vuur wees, van last, of van vrees, of van dit, of van eie agenda, of van greed, of van wat ook al, jy gaan in 'n vuur wees, maar jou keuse is, in watter vuur? 'N vuur wat jou lewe gaan verteer, en die lewe uit jou uitvat, of 'n vuur wat die goud in jou laat skyn, om te sê die skoonheid van jou God, die skoonheid van jou God, die mooiheid, die glans van wie hy waarlik is. Amen. Dis wat God ons wil heenvat, my broer en my sis, is ons met mekaar. Jo, jylle is bietjie stil. Sê vir bierman, is jy nog hier? As jy lyk bietjie vaak, gee om so heilige klap. Is nou die geleentheid om jou man bietjie te klap, jo. Right. Allemaal nog hier? Daar is hy. So as dit nie deur krag of deur geweld is nie, waarvan praat hy? Een van die grootste uitdagings is die sterkte in jou, die vermoë in jou om 'n ding te kan doen, om 'n ding te kan doen. Dis baie keer ons grootste uitdaging om terug te staan en nie die ding te doen nie. Maar om God toe te laat om dit te doen deur jou. Eish man. Nou waarvoor het die Here die sterkte, die krag in jou gesit? Ek wil sê eerstens om die geleentheid te hê, om een kant te staan en te sê, Here, u sterkte, u krag. Maar dan, saam met God, dan sal die sterkte, die kapasiteit wat in jou is, sal van God af wees. Maar jy die geleentheid, eerstens, om te sê, Here, nie my krag, nie my sterkte nie, want soveel in my krag, in my sterkte, kan het gekoppel wees, gelink wees met vlees, met woede, met angstigheid, met hierdie adrenalien van, ek het 'n krisis, ek moet dit nou, iets moet nou gebeur, maar dan is dit nog steeds, ek is in beheer. Konteks van hierdie skrif is, nie deur jou beheer nie, die sterkte van jou beheer, die krag van jou beheer, jy kan dit daar neerskryf, jou beheer, nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees, as dit deur my gees is, sê God,
Wanneer ek in beheer gaan wees, wanneer dit my hand, my vaderhand op jou is, dan sal dit gebeur. Maar jou eie hand, nie deur jou hand en die krag van jou hand, die sterkte van jou hand, jou beheer wat jy in beheer is van die situasie. Dat is een groot ding. Ek wil in beheer van die situasie wees, dan is ek veilig. Maar wanneer die gees in beheer is, gaan ek baie keer nie veilig voel nie. My siel, my beheer. Van die Heilige Gees het 'n groot begeerte dat ek afhanklik sal wees. Maar om afhanklik te wees, moet ek eers erken dat ek kan dit nie doen nie. Moet ek eers my beheer oorgee voordat ek afhanklik kan wees. En saam met die Gees van God hanteer jou met respek. Of jy hom met respek gaan hanteer of nie, hy gaan jou met respek hanteer. Hy sal jou nie oorrompel nie, maar hy sal oor jou kom, soos die hand van die Vader, wat oor jou sal kom, in een sensitiviteit, om saam met jou dit te doen. Ongelukkig, as ons dit nie toelaat nie, gaan God baie keer omstandighede gebruik. Maar dit is plan B. Mag God in jou werk, 'n liefde, en 'n kostbaarheid, dat jy verstaan hoe kostbaar is die Heilige Gees in jou lewe. Dit was die ding, toe ek nou in 'n goeie, oordenklike stuk veroordeling gesit het, ek het dit baie getuig al hier, dink ek, met die een ding wat my amper uitgevat het, om te sê, ek is klaar met alles, toe die Heilige Gees my wys, bel die man, en ek sit die foon neer, ek begin net bel, en sit hom neer, en later die middag, tel die foon op, en ek sit hom neer, en die aanskryf ek 'n brief, motiveer die ou, Sondag pos die brief, en Woensdag pleeg die ou selfmoord. En om te sien voor God, ek staan saam met Henny voor God, en God sê vir my, hy vergewe my, ek kan het nie sien nie. Dis net onmoontlik. En waar die Here toe vir my gesê het, en ek gesê het, ek gaan nou nie môre meer in hierdie David sanggroep, hierdie Christelike sanggroep, na die huiskool toe, geef vir my asseblief iets anders in die army om te doen, Here, maar ek gaan nie maar, en die Here sê vir my, gaan, en dit was iets soos, na Pieter Labeskagni Sanat 8, eerste keer in my leven waar die Here so duidelik praat, toe ek perfect korrek is voor hom, nee, toe ek absoluut op 'n plek is van, waar ek sê, ek draai nou weg, enigste keer wat ek regtig daai ding gehad het. Kom God se stem net so duidelik deur. Die volgende dag staan ek daar, vra vir die sekretaris, is daar Louis Labeskagni of Pieter Labeskagni? Ek weet nie wat was die naam nie. En staan dit 8 en die sekretaris sê, ja, daar is 'n Pieter Labeskagni en staan dit 8 by daai skool. En ek het daar weggeloop en net sommer so 'n goeie traantjie gegooi en my eerste woorde was daai een van David wat gesê, cast me not away from thy presence, O Lord. Take not thy Holy Spirit from me. En die openbaring daai dag van die kostbaarheid van Godse teenwoordigheid in jou lewe. Dit het net 'n ding in my gedoen, tot vandag. Daai 'n skokkende openbaring van die voorreg dat die Gees van God in jou woon. En saam met jou is. Amen. Mag jy uitgaan met die vrees van die Here vandag en opnuut 'n dankbaarheid. Dankie Here vir u teenwoordigheid in my lewe. Vergewe my dat ek u geïgnoreer het. Vergewe my dat ek u bedroef het baie keer deur u teenwoordigheid nie te eer nie, maar ek eer die teenwoordigheid van my opinie, my emosie, my mislukking, my sukses, my dit, my dat. Laat die Heilige Gees vir jou wys. Die grond my, o God, en ken my hart. Psalm 139, wat jy neergeskryf het nou. Psalm 139, die grond my, o God, ken my hart. Jy ken nie jou hart, jy sal nooit jou hart kan ken. Die kere wat die ouens sê, ja, die Here ken my hart. Dis gewoonlik wat jy weet, jou hart is verkeerd. wanneer jy moet sê. Ja, ek wil hierdie ding sê, maar die Here ken my hart. Ah, dis seker maar die Heilige Gees wat jou eindelijk konwik, dat iets is nie so lekker daar binnen nie. Vra Heilige Gees om jou hart te wys. Hy gaan jou nie veroordeel nie. Hy gaan jou oortuig van die sonde. Hy gaan jou nie veroordeel aan die sonde nie. Amen. Maar oortuig om
te deel met die ding waar jy dit mis, sodat jy 'n voluit lewe saam met God kan hê, dat jy energie het vir die lewe, dat jy energie het om van God te praat, dat dit nie is van, jy het energie met die rugbybal, of jy het energie met die tyd, jy het energie, maar laat jy nou net sit in 'n plek waar jy die woord hoor, en, na so 'n halfuur is die energie weg, nou nie met een van julle nie, of met my nie, maar, Heilige Gees, hoe meer jy die woord hoor, gaan jy meer en meer energie kry. As jy verstaan hoe die Heilige Gees in jou werk, en die Heilige Gees toelaat, en die Heilige Gees oor jou, wanneer jy die woord hoor, gaan dit net meer energie in jou ontsluit. Want die woord is soos die vierhoutjie. Jy die woord gehoor. As iemand, jy het 'n issue met die persoon, en as sy iets doen, is dit soos een tsk, daai vier ook, en das, jy het net daai reaksie binne. Ander mense, jy weet, jy het al ander mense gesien met daai ding. Is jylle nog hier so? Ach, kyk net bietjie anders na my, jy weet, alright. Goed, so my broer, my sis, mag dit so wees, dat die woord, allemaal sê, tsk. Kom ons draai allemaal, 1, 2, 3, tsk. Mag die woord, wanneer jy die woord hoor, dit net tsk, net tsk, dit het my gepraat, tsk, maar laat het nie net met jou praat, en die vierhoutjie is dood nie. Hallo? Want baie keer die vierhoutjie, en voordat jy aansteek, kom jy ou vijand en sê, ja, maar onthou jy, ja, dit is een ding om te sê, maar, nie vierhoutjie, ons kan nie sommer vierhoutjies aansteek, maar hy gaan nie, die vier gaan nie, die koneksie, want die 3 triljoen vierhoutjies, hy is daar voor jou, en as hierdie, as daar een woord, hoeveel ouwens man, in hoeveel lande, daar daar een woord het gekom, en dit het net, tsk, na ouwens hart vir God gegee, daar was een dag, waar het net tsk, het, en jy het sê, ek het Here nodig, en die grootste wonderwerk in jou lewe het gebeur, jy is wederbaar uit die koninkryk van duisternis, in die koninkryk van die lig, en jy is op pad hemel toe, en dis nie net ek het die hel gemis nie, halleluja, nie, jy het 'n lewe saam met die God, wat in, van ewigheid was, vandag en tot in ewigheid sal wees, en jy een fantastiese lewe, wat jy saam met hom kan hê, en dit was die grootste, wat ooit op aarde kan gebeur, met enige mens, maar van daarna, my broer, my sis, gee die Heere vir jou die vierhoutjie boksie, met die triljoen vierhoutjies in, en hy sê, hier is die blauwdruk, hier so, as jy dit gebruik, gaan dit, daar gaan een spak wees, as jy hierdie vierhoutjies, jy lees om, maar as jy nie weet hoe om, die spak is dier die Heilige Gees, net dier die Heilige Gees, dan is dit maar een klomp houtjies, met so snaakse koppiekies aan, as iemand nou oor 10 jaar hierdie preek luister in Londen, waarvan het hulle gepraat, wat se goeitjies is die tjik tjik goeitjies, ja julle, mag die Here jou help, mag die Here my help, my boet, my sis, dat jy nie met die triljoen vierhoutjies sit, maar what a waste, ek kan nie sê what a hell of a waste nie, maar amper wil ek het sê, as jy met al dit gesit het, en jy het nooit toegelaat, dat die vier in jou aangesteek word, maar dit waarmee jy kan identificeer vandag, is nie net, dit gaan nie net oor, ek, in my siel kan ek, ja, daai maak vir my sin, dit het met my gepraat, ja, dit is een sielsverhouding, dit is nie een geest tot geest verhouding nie, maar geest tot geest verhouding is, hier, ek vat het in my geest, ek vat het wat in my geest, wat daar gesê word, wat ek daar buiten sien, die grootheid, die almal, dit praat in my geest, want in my geest het jy een vuur aangesteek, want die Heilige Geest getuig in my geest, daar is net hierdie vuur koneksie, klaar, hy sal jou nooit begewe, hy sal jou nooit verlaat nie, want hy is getrou aan sy woord, amen, so altyd, daar sal, die lampie sal brand hier binnen, maar die Heilige Geest wat oor jou kom, dat jy hierdie energie het, dis net hierdie energie, jy kan nie anders dat jy moet daar oor praat, jy moet daar oor praat, weet jy, as iemand daar issue het, en jy kom met die persoon, dis net, die ou, jy beheer hom, maar in hom van die tyd, dit is so in hom,
Hy gaan daai ding op die tafel sit. Hy gaan daai issue op die tafel sit. Hy gaan weer in daai ding ingaan. Daai ou wat so vol is van daai opinie. Hy kan homself nie help nie. Dit gaan uitkom. Mag dit so wees, soos wat Jeremia en meer as een gesê het, that fire shut up in my bones, ek kan dit nie meer binne hou nie. Julle is nog hier, ne? Jy kan daar so skryf, words, work, walk. Werk het in Afrikaans, ja, woorde, werk, wandel, halleluja, ja, hy werk in Afrikaans, jou woorde, jou werk, jou wandel. Daai wandel saam met God, wat nie net gebeur nie, dis nie net gebeur nie, God kan saam met jou wees, daar waar jy gaan, maar dit beteken nie jy wandel saam met hom nie. Daai wandel wat God begeer het saam met Adam, dis iets anders. Onthou ons het daar oor gepreek, meer as 1 sondag, 2, 3, 4 sondag, daai wandel, dit, al die beginsels van God het gesoek dat Adam met hom wandel. Wat het gebeur? Hy het iemand gekry wat saam met hom wandel. Hier nog, en een dag het hy so gewandel saam met God, daar was geen skeiding tussen hemel en aarde. Een dag was hy net nie meer daar nie. Hy het soms so in hemel en gewandel. Maar die skrif sê, hy het gewandel saam met God. Dis al wat ons weet van hier nog. En toe, die volgende man, Here wil al die mense vernietig. Allemaal. Maar daar was, die skrif sê, daar was een man wat saam met God gewandel het, Noag. En toe daarna, die aarde moet gevul word met mense, maar God het iemand gesoek, en die woord sê, en Abraham het met God gewandel. En Jesus het met God gewandel. En ek en jy, die wat seuns van God word, nie net kinders wat hulle ding doen, en God sal kom soos 'n pa, en hy sal jou beskerm, en hy sal daar wees, en maar die een wat saam met God wandel, die skrif sê, die wat deur die Heilige Gees gelei word, wat saam met die Heilige Gees wandel, die word genoem seuns van God, Romeine 8. Skryf daar wandel, asseblief, en gaan kyk na hierdie manne en vroue van God, en hoe God te begeerte het om saam met jou te wandel, saam met jou te wandel. Wandel dan in my wee. Wat beteken dit? Dit is 'n opdrag, dit gaan nie net gebeur nie. Vir jou om sy wil te doen, ja, jy kan sy wil doen, maar jy kan dit probeer en jy kan sy goeie wil doen. Die goeie wil, baie, daarby te doen die goeie wil van God. Hulle steel nie, hulle rook nie, hulle doen nie dat nie, hulle doen nie dat nie, hulle doen nie dat nie, hulle raak nie kwaad nie, die goeie wil van God, maar die welgevallige wil van God, hy wat in jou werk om te wil en te werk na sy welbehaag, die welgevallige wil van God is die man en die vrou wat saam met God wandel. Dis ons doen die lewe saam. Baie ons in die huwelik, maar ons gaan een ewigheid mee. Ons gaan soveel jare om dit te bemeester, om as man en vrou saam te wandel. Dit is een diep concept, dit is een kwaliteit saamloop. Dit is nie net, jy volg hom en hy is saam met jou nie. Mag die Here jou help, mag die Here my help. Amen. En as ons dan sien, maar dit is nie makkelijk nie, hier gaat ons Romeine 8 vers 11. En as die gees van hom, wat Jesus uit die dode opgewek het, in julle woon, sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike lichame levend maak deur sy gees wat in julle woon. Wat sal die Heilige Gees eerstens doen? Hy sal daai energie in jou wek, hy sal daai jou lewe versterk. As die feite daar is dat, Dit gaan bietjie rowwer, en dis nie net ouderdom nie. As jy deur hierdie situasies gaan, deur het sy lichamelike situasies en intimidasies en goed wat teen jou lichaam kom. Hallo, kom ons noem dit angst, kom ons noem dit stres, kom ons noem dit negativiteit, kom ons wat ook al. Wil seker maak dat jou, daai tempel sal nie in staat wees vir jou om die rol te vervul, die roeping te vervul, wat God vir jou hier op aarde het nie. Jou lichaam sal protesteer, en hy sal meer protesteer, en hy sal vir jou meer redes gee, hoekom jy nie Godse wil kan doen nie, hoekom kan jy nie die goeie werke doen, wat God vir jou voorberei het nie. Wat gaan teen het werk? God sê, as die Heilige Gees dan, my seun uit die dode opgewek het,
en die Gees wat in jou woon, Jesus uit die dood het opgewek het. Kom ons sê dit weer, die Gees wat in my woon, het Jesus uit die dood het opgewek. My broer, my sis, en jy het respect vir die Gees van God, en jy verstaan wie hy is, en wat hy gedoen het met Jesus. Hang na die sin. Die ouens in Kanaan, hulle het gesê, hulle het respect vir God gehad, hulle moed, wat hulle begewe, nog voordat Israel by hulle gekom het, het die ouens daar in Jericho gesê, die boodskap in Jericho, binnenkant die versterkte stad, aan die binnenkant, was die mense bang. Hulle moet het hulle al klaar begewe, want hulle het gehoor wat God gedoen het. Die vijand weet wat God gedoen het, en hy het eindelijk nie die moed om teen jou te kom, as jy weet wat het God gedoen. Die Gees wat in jou is. Wat het hy gedoen met die Seun van God, toe hy gesterf het? Die vijand weet het, hel weet, wat die Gees van God gedoen het, wat in jou woon. Hoe die Gees van God wat in jou woon, Jesus uit die doodheid opgewek het, hel weet, wat die Gees van God wat in jou woon gedoen het. Kan ek het nog 20 keer sê? Ergens moet het sink, wat in lewe in my is nie die foute nie, wat lewe in my is nie jou sukses nie, wat lewe in jou is nie eersens jou persoonlikheid nie, wat lewe in jou, die lewe in jou is van die Heilige Gees. Amen. Ag, is julle nog hierso? Hoeveel te meer sal die Heilige Gees jou versterk om vir God te kan leef? Ou wat in moedeloosheid voel, ja, maar ons het dit gedoen en dat gedoen, dame wat voel, ja, maar my maagdelikheid is gebreek, ek het myself gegeef vir dit en vir dat, en daar soos demone wat gekom het in 'n area van my lewe, in die seksuele, wat nie van God af is nie. En in daai area, hoe gaan ek eendag een mooi, mooi verhouding kan hê met 'n dame of met 'n ou, waar ons al twee God respecteer wat in mekaar woon. Hoe? Deur die Heilige Gees. Want die bloed van Jesus was jou skoon. Kan dit seker maar hierso sê, een keer een dame bedien lang terug, maar sy is deur nag seksueel in soveel facet. En op die ouwe en sy is getrouwd, en ek sal dit nooit vergeet nie. Wat sy gekom het, na 2-3 van ons leiers, ek was nog in Pretoria gewees, jy, 1989, en in absolute intense trane, net gesê het, ek was een maagd gewees, op honeymoon, ek was een maagd gewees, waar die Here een fysische wonderwerk van gedoen het, vir die vrou wat eindelijk in 500 stukke gelê het haar lewe. Oh man, my broer, my sis, verstaan wie jy kan wees voor Christus. So ook, ek en jy, deur die bloed van Jesus, een maagd voor God, wat eendag in skoonheid met Jesus die bruidegom, die bruilof van die lam, wat sal gebeur. En niemand sal daar in skaamte wees nie, niemand sal daar in skaamheid staan nie. Want die bloed van Christus het een fantastiese, fantastiese werk in jou leven gedoen. Amen, amen, laat die Heilige Gees toe, om een werk in jou te doen, want hy die vrymoedigheid, hy is committed om dit te doen, want hy sien deur die bloed van Jesus, hoe jy skoon gewas is, wanneer jy jouself gegee het, deur die kruis van Christus. En daarom, sê ek vir die jong mense altyd, respekteer haar, sy behoort nie aan jou nie, moet nie aan steel nie, sy is nie iemand wat jy kan steel nie, sy is een goedkoop vrou wat jy kan steel nie. Sy behoort aan Jesus. Don't touch what you can't afford. Daar is een man wat alles gegeet vir haar. Gaan sê dit vir die jongmense. Wanneer jy met jongmense praat, wanneer jy met jou kinders praat. Sê van, jy moet respect hier vir die vrou. Sy behoort aan God. Sy is dier gekoop met die bloed van Jesus. As die man in haar leven nie vir jou toestemming gee nie, dan bly jy weg. En as die man op die dag wanneer jy trou vir jou toestemming gee, dan alleenlik, dan gebeur dit, as een gave van God. Is jy nog hier?
sal nie glo nie, ons gaan vandag net een behandel, so, jy het nie een geest van vreesachtigheid ontvang, om te vrees dat die pastoor twee afdelings gaan doen nie, maar, van liefde, kracht en selfbeheersing, amen? Jo, hulle is doodstil vandag, sê toch net amen of iets, halleluja, ons gaan met die volgende een, Handelinge 4, 31, my mama sê, as daar dan een connectie is met die Heilige Geest, and when they had prayed, ons gaan Afrikaans, nee, en toe hulle gebid het, is die plek geskit waar hulle saam was, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Geest, en het die woord van God met vrymoedigheid gespreek. My broer, my sis, ongelukkig is daar baie geeste wat nasties kan skit, baie geeste wat Bloemfontein jou lewe kan skit, die vreesachtigheid kan jou lewe skit, die spanning kan om skit, die aller, baie demone, baie geeste kan jou lewe skit. Net wanneer, wanneer wat? Wanneer jou gesprek, meer gaan oor die spanning, meer gaan oor die geleentheid, meer gaan oor jou pyn, meer gaan oor jou teleurstellings, meer gaan oor negativiteit, want in die gesprek het die Gees die reg om iets te doen. Maar as jou gesprek, jou gebed, nie net ATM gebed is nie, dankie Here, help my met dit, asseblief, in Jesus naam, amen. Kredietkaart daar ingegooi, en jy verwag 'n sekere output. Maar gebed en gesprek is met God. Vanuit hierdie gesprek sal die Gees van God dit skit wat nie van die Vader is nie, wat nie volgens die woord is nie. Sal die Gees van God dit skit wat nie van hier af is nie en dit uit jou lewe uitskit. Wanneer jy verstaan hierdie verhouding met hierdie gesprek wat jy saam met God kan hê. Dit wat gebed is, toe hulle met God in gesprek was, gelei deur die Gees, gaan God jou lei in hierdie kostbare gesprek, maar dieselfde Heilige Gees wat jou lei en vastmaak, hoe om 'n verhouding van hart tot hart te hê in hierdie gesprek met God, gaan die Heilige Gees die res skat, en jy sal uitgaan en vol van die Heilige Gees, met vrymoedigheid sal jy net praat, jy sal nie hierdie vrees hê nie. Dit was vir my lank, wat ek selfs voluit met die Here gegaan het, maar nog steeds hierdie vrees gehad het, en God moes een werk in my doen. En dan kyk ek baie keer in my lewe vandag, en sê, Here vergewe my, jo, baie van ons onthou dalk, ek weet net so 3 van ons, daar was een tyd wat jy baie meer vuur gehad het, wat jy net oor die Here gepraat het, het daar door die tyd, elke ryloper het ek opgelaai, ek en my sissie ry in die kar, en dan daar is nog weer een ryloper, en ek stop, en ek sê, sy draai die vrede, wil jy lift hee, my broer gaan vir jou tel van Jesus, jy gaan jou hart vir die Here moet gee, en dit, want sy was so geïrriteerd op die stadium, met so, wil jy nog steeds een lift hee, so kyk maar, het my ingeklip, maar my broer, my sis, come on man, vir die geleentheid, baie keer, vooral vroeger, as het nou nie so, as ek dier die ding gaan het, of dit is een spanningssituasie, of ek daar is klomp goed by die werk, met die bediening, ek voel, ek soek net die blaaskans, want ek baie keer in my kar geklim, gaan ek met die stad toe, en ek sê, alright Here, wat kan ek vir die mense sê, ek vat net een sin, ek wil net ontspan, ek wil net recuperate, wat ook al die woord is, want ek gaan besluit, ek gaan net hier afloop, en vir allemaal sê, God is lief vir jou, dat ek geloop en dan sommer vir 20 of 50 mense, soos wat ek loop, net vir hulle gesê, om net te sê, die Here het 'n afspraak met jou, julle ken ons daai een wat ek vir julle gesê het, ne? In die verlede, wat ek so sê, God has an appointment with you, en die ene wat ek het gesê, daai een kleerling, toe ek vir hom sê, God het 'n afspraak met jou, hy draai so om, hy sê, is ek aan die moeilikheid, as die Here afspraak het met my, en weet jy, gaan en gaan vertel het vir 100 mense, of vir 10 mense, of vir 5 mense, en ek kom terug, en ek is sommer excited. Ach, dit is veronderstel, dat het in ons leven so moet kan wees. Ek is nie net excited, as die Here my omstandighede verander het, nou is ek excited, want die Here het my gebed verhoor. As die Here vir my so voorsien het, as die Here my so genees het, as die Here die goedjies georganiseer het, wat ek wil hê, en hoe ek wil hê, hy moet dit moet organiseer. As ek skielik verstaan wat hy wil doen, nou is ek excited. Wat veroorsaak die vrymoedigheid in jou? Net die Heilige Gees is veronderstel.
Maar dan nie skuldig voel as jy excited is oor 'n klomp goed nie. Nee, dit is wat God vir jou gegee het en jy ontvang het in sy naam. Ja, ja, ja. Wat ek net sê is, daar moet 'n plek wees in jou lewe wat jy opgewonde raak oor die Heilige Gees in jou. Opgewonde raak oor wat die Gees van God in jou doen. Amen. Asseblief my broer, my sis, is ons nog hierso? Woord van God met vrymoedigheid gespreek. As ons saam bid, en ons bid dan man op 'n Sondag selfs, maar kry 1, 2, 3 mense, sê, hey, ons moet 'n bietjie bid, jong. Ons bid, al sit jy nou, in die zoom, al sit jy met 'n video call, al sit jy met 'n wat ook al, kom ons bid net 'n bietjie. Ek kan nie onthou wanneer laatst ek so my net iemand gebel het en sê, hey, is jy nie bietjie lus vir bietjie bid nie? Ek kan nie baie onthou dat ek het al gedoen het nie. Miskien moet ons dit try. Miskien moet ons dit probeer. Om iemand net te bel en te sê, kom ons bid die bietjie saam. Dis nie net een trik. Gebed is nie net die trik wanneer ek een behoefte het nie. Asseblief, kom ons maak die behoeftes bekend aan mekaar, want ons moet afhankelijk wees van God, en ons moet mekaar se laste dra, en ons moet bid vir mekaar, en ons moet saam bid. Sê die woord, ja, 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 ja. Maar wanneer was het somme net, ek is net lus om bietjie saam met iemand te bid. Ek sal dit nie in die tweede dienst sê vir al die jong mense nie, weet. Ek het lus om saam met die girl te bid. Nee, jong, ja, met van Kreari studenten weet ek wat in die gebedskamer gebeur het daar by Agape. Ja, net so drie wat ek van weet in 15 jaar. Moet nie worry, dit was nie Emil nie. Sal jy die preek weer luister, asseblief? Nie weet. Goed, wat was die laaste een? Was dit die laaste een? Is daar nog een? Nie wat jy van weet nie. Oké, my sis, al wat ek jou vra is, groot asseblief, as die Heilige Gees dan in jou moet werk, om te wil en te werk na sy welbehaag, dit gaan nie net oor, wat moet jy werk? Hy werk in jou, nie net om iets te gaan doen nie. Hy werk in jou, dat eersens Godse karakter deur jou sal skyn, die vrug van die Gees, die vrug van sy werk, die resultaat van Heilige Gees se werk in jou, die sukses van Heilige Gees se werk in jou, is dat liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing, die negevoudige vrug in jou manifesteer. As jy sien dat jy groei in daai fasette, weet jy, dan weet jy, jy laat toe dat die Heilige Gees 'n suksesvolle werk in jou lewe doen. 'n Suksesvolle werk in jou lewe doen. Voordat jy God vra om dit en dit en dit en dit en dit te doen. Kyk eers wat het die Vader vir Heilige Gees gesê, jy sal dit en dit en dit en dit en dit doen in daai man en daai vrou se lewe. Dit is die agenda. En dan vanuit daai plek, hoe wil God hê jy moet daai getuie wees? Maar jy moet die werk in jou toelaat, dat die vuur van die Heilige Gees uitbrand, sodat die goud skyn. Dat die water daai varsheid bring, dat as jy praat, is daar 'n varsheid in jou woord, maar daar is soos 'n sny ook in die woord. Sny in die woord, soos die vuur. Die swaard van die Gees. Hoekom? Want jy kan nooit daai swaard sonder die Gees hanteer nie. Jy gaan stik en kap. Daar is meer ouens in die naam van godsdienst verwoes en vernietig as in enige ander wêreldoorlog. En want as die swaard sonder die Gees is die gevaarlikste. Don't touch the sword without the spirit. Don't touch the sword without the spirit. Want ander demone staan reg, dat as jy hierdie woord vat sonder die Gees, daar in die duivel staan mooi reg, dit was die beste strategie van Satan teen die Seun van God. Daar staan geskrywe, hy weet die impak van die swaard, maar as Jesus net dit nie reg interpreteer hierdie Heilige Gees nie, dis die beste strategie wat hel teen die Seun van God kan bring,
is die woord. Soos wat jy daar sit, soos wat die ouens daar buite sit, het hulle konsep van Christenskap, 'n konsep van Christenskap, hoe die Christen is en hoe dit is, maar het is, dis iets, ietsie ergens van die swaard, maar sonder die gees. Sonder die gees. Op 'n dag het iets net vir jou sin gemaak, want die swaard in die hand van die Heilige Gees het gesny in jou lewe en jy het jou lewe vir God gegee. En so sal jy soveel oomblikke in jou lewe beleef wat die Heilige Gees dit vat, dis die swaard van die Gees. Almal sê die swaard van die Gees. Laat Heilige Gees toe. En wanneer jy aan die woord vat, sê Heilige Gees, kom asseblief saam met my. Doen dit net 'n paar keer. Doen dit net 'n paar keer. Heilige Gees, kom saam met my en maak dit net vir my oop. U swaard. Ek maak u swaard oop vandag, Here. Vanaand, ek maak u swaard oop. Die swaard van die Heilige Gees. Ek maak u swaard oop. En dit word die lewende woord, nie net die geskrewe woord. Dankie Heilige Gees vir wat u doen. Ag Here, ek bid dat u so elkeen sal vul, so elkeen sal inlei vir dit wat die beste is. Ek vra Heilige Gees dat u elkeen sal aanraak. Vergewe ons Here vir die soveel keer wat ons geïgnoreer het. U teenwoordigheid nie gerespekteer het in ons huise, in ons verhoudinge, in ons lewens, in ons drome, in ons strategieë, in ons seer, in ons sukses. Vergewe ons Heilige Gees. Help ons om u opnuut as die derde persoon in die drie eenheid te eer. Vergewe ons dat ons partykeer so half net fokus op Jesus en die Vader. Want ja, Heilige Gees, u bring altyd die fokus na Jesus en die Vader. Maar ons wil vanmôre net vir u so dankie sê vir u teenwoordigheid in ons lewe. Dat u ons nooit sal begewe, nooit sal verlaat. Maar dat u so 100% getrou is om die mandaat van die Vader te vervul in ons lewens, om 'n woonplek vir ons Vader te word. Dankie Heilige Gees, en ek bid dan dat elke man en vrou vandag, dat ons keuses sal maak in bekering om weg te stap van 'n gees van vreesagtigheid, van 'n gees van negativiteit, 'n gees van moedeloosheid, 'n gees van dubbelhartigheid, double-mindedness, van kompromie. 'N gees van vlees om mense nie te respekteer, ons eie lewe, kwaliteit lewe nie te respekteer. Ons stap weg van daai goed. In die naam van Jesus en deur die bloed van Jesus stap ons in die plek in waar U die alleen reg het op ons lewens. Dis ons keuse. Here, en as ons ook die nagmaal gebruik vandag, dan is dit vrymoedigheid alleenlik deur die bloed van Jesus. Amen. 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 My broer, my sis, as jy nie lidmaat is nie, jou lewe met God is reg, wil ek jou uitnooi om saam met ons die nagmaal te gebruik, maar in 'n plek van gebrokenheid en bekering, saam met God. Want ons oorwinning is alleenlik, deur die bloed van Jesus. Amen. Ek lees vir julle vanuit 1 Korintiërs 11, 23. Want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet. Dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wyse hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Want wie op onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Vra Heilige Gees dat U ons sal help om te kyk in ons harte in. Ons kies vanmôre om respek te hê vir die bloed. Respek te hê vir die bloed. Here, maar elkeen wat in selfveroordeling hierso sit en sê, hoe kan jy? Ag, bid ek Here dat U hulle die vrymoedigheid sal gee deur die bloed om te verstaan die grootheid van
die kruis is soveel groter as die grootheid van jou sonde. Respekteer die bloed deur jou vergifnis vanmôre te aanvaar. Respekteer die bloed deur daardie persoon te vergewe wat jy weet jy moet hom vergewe. Nie omdat hy gaan reg optree nie, maar vergewe hom omdat jy respek het vir die kruis, respek het vir die bloed van Jesus. Dankie daarvoor, Vader. Dankie daarvoor, Jesus, dat U net 'n groot werk in ons midde doen. In Jesus naam. Amen. Amen.